emosionele tonele het in die stampvol kerk afgespeel. Corrie Sanders se ma, Alida, het saam met van die land se bekende sportlei en sangers van haar seun afskeid geneem. Sanders se laaste boksgeveg was 2 weke gelede toe hy en sy seun Dean speelskragte gemeet het. Sanders is beskryf as 'n familieman in elke sin van die woord. Dis ook hoe hy vandag onthou is, 'n uitmuntende sportman vir wie sy familie baie belangriker was as die talle titels wat hy in die bokskryd losgeslaan het. Die 47-jarige sportikoon het boonop 'n internasionale loopbaan prys gegee omdat hy so lief was vir Suid-Afrika. Darren Scott, 'n familievriend, sê dis hartseer dat Sanders net nog een van die land se misdaadstatistieke geword het. Sanders is ook beskryf as 'n wonderlike vriend. Selfs al het jy hom nie geken nie, is nog steeds 'n vriend wat jy al verloor. Dis so half of almal hom geken het. Maar ek dink is omdat hy ook die beste was in sy sport. Hy is 'n goeie vriend. Hy nooit kwaad in iemand gesien nie. Hy was linksom, so lelike swaai gehad met die bal reg te slaan. En hy was 'n beter golfer as ek. Maar ek het hom nooit gesien nie. Baie hartseer, groot verlies nie net vir sy familie, maar vriende, golfmaats en vir die hele Suid-Afrika. Het is hartseer dat iemand hulle lewe onder sulke omstandighede moet verloor. Die familie koester veral ook die feit dat Sanders tot en met sy dood sy gesin probeer beskerm het. Dit was 'n laaste huldeblyk vir 'n man wat wêreldwyd bekend was vir sy krag in die kruit, maar hier tussen sy vriende en familie is Corrie Sanders gegroet as 'n sagmoedige reus. Mia Willemse, Eunice, Pretoria.